4 Februarie. Eienskappe van God se wet. Die wet is waarheid en geregtigheid. U geregtigheid is geregtigheid tot in ewigheid en u wet is waarheid. Psalm 119 vers 142. God het waarheid, onbevlek, heerlik, skoon en volmaak in ons wêreld ingestuur en dit teenoor dwaling gestel. Nog mens, nog duiwel kon die geringste fout in die karakter van Christus vind. Maar die openbaring van die ware lig wat elke mens verlig wat in die wêreld kom, was so anders as die duisternis, dat mense die lig nie wou ontvang nie. Daar is geen natuurlike vyandskap tussen bose engele en bose mense nie. Albei is boos omdat hulle die wet van God oortree, en boosheid sal altyd teen God saamspan. Sondige mense en gevalle engele verenig hulle in 'n roekelose verbond. Die reinheid en heiligheid van Christus se karakter het die allervreeslikste drifte van die mens se hart aangewakker. Sy volmaakte gehoorsaamheid aan die gebooie van God was 'n voortdurende teregwysing aan 'n wellustige en perverse geslag. Te midde van die sedelike duisternis van die wêreld het sy vlekkelose karakter 'n lig laat skyn. Wie seuns van God word, kan nie anders as om met die leers van afvalligheid te bots nie. Deur die verdienste van die Heiland aanvaar God die pogings van sondige mense om sy heilige, regverdige, goeie wet te onderhou. Diegene wat hulle in der waarheid met Christus verenig, sal dieselfde werk doen wat Christus gedoen het toe hy op aarde was. Hulle sal die wet groot en heerlik maak. Wanneer die doeltreffendheid van die waarheid geopenbaar word in die lewe en karakter van die voorstanders van die waarheid, is dit 'n slag vir die koninkryk van die Satan. Die karakter van God is geregtigheid en waarheid. Dit is ook die aard van sy wet. Die Psalms sê: U wet is waarheid, al u gebooie is geregtigheid. So 'n wet wat 'n uitdrukking is van die wysheid en wil van God, moet net so ewigdurig wees as die gewer daarvan.